Kyk jy ons nou eendag toe daar brand nie, die man se bok gaan loop toe in die service van die kar. Toe kom sy daar by die garage, kom kry sy nou, daar's een nou wat een kan staan, maar daai man pomp tyres. Toe gaan sy tot by hom, toe vra sy, maar sy is ook van die lug, toe breek die man af. Toe vra sy vir hom hoeveel rand kos dit, toe sien hy man, jong, ek kan kanse vat. Toe sê hy man, gewoonlik is dit 4000 rand om al 4 tyres die spesiale lug in te pomp, maar as jy vir my die geld gee, daar gaan ons nie baas toe nie. Daar pomp ek hierdie tyres vir jou 2000 rand back door. Daar gee ek jou 50% discount. Toe glo die kind, nee man. Daarvan af. Toe kom ek in by die huis, toe sê hy kan sê, man, kyk hier, ek het 'n special gekry. Hy man sê is 4000 rand vir die al 4 tyres op hom, spesiale lug, maar toe gee hy vir my back door 2000 rand. Hy man sê 5000 rand 'n tyre. Jong, 5000 rand, 500 rand 'n tyre, een tyre se lug. Ek kry geld, ek kry lug vir niet. Sê hy man, jy jong, waar is dit ek gewees? Sien jy dis hoekom hierdie vrou mense, as jy nie kwotasie vra nie, dan los jy die betaler. Daar's niks soos hy verniet nie. Nog as discount. Dis kwotasies, as jy nie kwotasies, ek wil by is. Die man en maar die vrou mense erop. So my bok gaan hy dit, ja, gaan hy dit sê as jou is skuld. Hy dan kom van jou budget af. Jy sal die man die jou nails en jou hare doen nie. Jy beter seker is jou nails en jou hare doen jy by die huis. Jy gaan jou hare met die strykyster stryk.